Goeienaand. Ons praat vanaand bietjie oor solfanotasie. Nou so solfanotasie is gewoon 7 note op 'n notabalk wat sangers of enige liedjie oor die algemeen gebruik om toonhoogte te bou. En soos wat julle al gehoor het, is geen liedjie een noot of een toonhoogte. Dit is nie so geskryf nie. Hy het ons verskillende toonhoogtes en verskillende note in die liedjie gebruik. So daar die 7 note waarvan ons praat is do, re, mi, fa, sol, la, ti en dan gaan ons weer terug do toe. Nou in die geval is die twee verskillende do's. Die eerste do is 'n baie lae noot en die tweede do is 'n baie hoë noot. So kom ons dink daaraan in 'n leer. Ons gebruik dit nou in 'n leerformaat. So jy begin heel onder, want dit is waar ons op die leer begin, en dan gaan jy een trappie hoër, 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 totdat jy oor die laaste do uitkom. Nou kom ons gebruik dit gou vinnig in 'n voorbeeld. Ek is geen sanger nie, maar ons kan altyd probeer. So jy begin heel onder met do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Dit is hoe dit gebruik. Soos jy kan sien, jy gebruik hom in die leertjie, hy gaan al hoe hoër en hoër en hoër en hoër. Nou, om dit aan te wys, is daar verskillende handwysies wat jy kan gebruik met die toonhoogtes of die note op die notabalk. So, kom ons gaan oor die eerste een en dan gebruik ons dit weer in die leertjie formaat. So, jy begin met do, is dit re, mi, fa, sol, la, ti en dan weer do. En dit is dit gebruik. Do het presies dieselfde handwysie, alhoewel hy twee verskillende toonhoogtes kan gebruik in die begin en in die einde. So kom ons doen dit weer in 'n praktiese voorbeeld nou. So begin met do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. En dan dit is hoe jy dit gebruik.